Welkom terug by die Groot Ontbyt, Groot FM 90.5 en dan kanaal 144 om kyk net, jy gesels en kuier saam met Jorna van Huisteen. Dis ons vorige gasse van gewees van Nederland. Ek weet nie of dit 'n algemene van is nie, maar ek kan uitvind by iemand wat miskien gaan weet, Luca Potgieter, ook in Nederland. Goeiemôre Luca. Baie goeiemôre, moet ek sê Jorna of Jornay? Jy kan ons weet nie. Ek wil net weet, bly jy op die tweede vloer? Ek doen. Soos die liedjie. Ja, presies. My name is Luca. So, Luca, net vir die mense om jou voor te stel, jy is 'n kernkrag veiligheidsingenieur in Nederland. Dit klink 'n slim mens. Ja, dis 'n nuclear safety ingenieur, ja, nuclear veiligheidsingenieur. Ek het in kernkrag gewerk in Kuiberg, maar nou werk ek in die mediese veld van nuclear. Okay, en maar jy kan ook Nederlands praat. Een beetje hoor, een beetje. Ah, wie zeg je? Een beetje. Ik spreek wel een beetje Nederlands. Beetje. Ik toch een beetje. Ik is een Nederlander in Beijing. Je speelt een beetje in Nederlands, maar je praat Frans. Ook een beetje, ja. Ik heb baie lang terug Frans gepraat. Toen ik Nederland toe verhuis het, is Nederlands in en Frans uit mijn kop uit. En nou, hoe lang is je in Nederland al? Ek woon nou hier vir 2 jaar. Byna. Ek het gister besef, dis al 2 jaar. Tyd vlieg. En dink jy dis permanent of sal jy terugkom eendag? Ja, nee, ek dink nie. Ek dink nie dis permanent nie. Ek is oop vir die geleentheid, maar my hart is nog in Suid-Afrika. En dan waar kom jy vandaan in Suid-Afrika? Waar het jy groot geword? Ek kom van Pretoria af en geswat in Potch, gebly in Johannesburg in die Kaap. Die laaste 6 jaar in die Kaap gebly en nou in Nederland. Dis eintlik oral oor Suid-Afrika. Ja, so ek het nog nooit met iemand gepraat of ontmoet wat 'n kernkragveiligheidsingenieur is nie. dis regtig, ek dink dis baie mense wat dit swat nie. Hoe het jy besluit? Watter ouderdom jy besluit met dis wat jy graag wil doen? Ja, goeie vraag. Ek het nooit dit eintlik besluit nie. Die lewe volg maar so 'n bietjie paadjies en dan kom jy op 'n sekere industrie. Ek's lief vir ingenieurswese en dit is waarom ek dit gestudeer het en so het my paadjie maar uitgewerk om in kerningenieurswese in te kom. Sjoe. Hoe ervaar jy dit daar? Ons het nou vroeër gepraat met iemand ook in Nederland sê dis nou net oor die 3000 mense wat oorlede is en ek dink is 'n ander realiteit. By ons is dit nog nie 30 nie. Baie mense voel dis onregverdig dat ons geweldig streng is. Ek kyk nog steeds net selfs na vliegtye. Hoe baie vliegtuie in Europa rondvlieg van China af en hoeveel in Amerika en die hele Afrika is daar die minimum beweging. So mense dink is 'n oorreaksie, maar ek dink ons gaan nie besef hoe lyk dit Johannesburg met 3000 mense dood nie. Ja, absoluut. Ek is absoluut saam met jou daar. Ek dink daar's verskillende strategieë wat verskillende lande volg, maar ek is baie trots op Suid-Afrika en op president Cyril Ramaphosa. Ek dink dis die regte besluit gewees vir Suid-Afrika. En hoe is dit vir jou? Hoe sê hulle lockdown teenoor ons en kan jy dan nog gaan draf? Ja, ons die strategie wat in Nederland gevolg word noem hulle groepsimmuniteit of 'n intelligent lockdown. So wat hulle gedoen het is hulle het sekere besighede toegemaak waar mense aan mekaar raak of waar daar groot groepe mense by mekaar kom. So restaurante, pubs, die rooi lig areas toegemaak. Maar die res van ons is gevra om van die huis af te werk so ver moontlik. So die voordeel is ons kan lekker buite gaan draf en fietsry, maar die nadeel is dat ons basies almal wag om vir ons beurt om corona te kry sodat ons groepsimmuniteit kan maak hier in Nederland. En dan net vir die maatjies van so 10 jaar en jonger wat kyk vanoggend, wat is die rooi lig area? Ek weet nie, kan jou maar gaan vra. Gaan vra vir mama. Lach ek vir my eie grappie. Jy self, gaan jy nog werk toe? Ons industrie is 'n essential service, so okay. Ons mag werk toe gaan en vir operations om te gebeur of operasie om te gebeur, is daar heel wat mense by die werk. Ek self werk soveel as moontlik van die huis af en ons probeer soveel as moontlik van die huis af werk. Ons maatskappy is eintlik het dit baie goed hanteer. Toe corona nog of COVID-19 nog 'n idee in China was, het ons werk al 'n corona working group of 'n corona werkgroep gestig en ons hou basies dop wat gebeur en wat die moontlike impak kan wees op ons industrie. En ja, ons probeer maar soveel as moontlik van die huis af werk. En nou vinnig, is net interessant, iets soos 'n Eskom teenoor weet kernkrag vir elektrisiteit wat baie ons glo nog steeds die veiligste en die goedkoopste is. Is jy ook 'n voorstander? Ja, natuurlik. Ek het by Kuiberg gewerk. Ek dink dis 'n fantastiese industrie, waar regtig wêreldklas nukleêre energie.
Natuurlijk is ik een voorstander. Mm. En dan vinnig, wil je voor iemand hallo sê? Ja, weet jy, Jornay, my ouers sou hierdie week vir my kom kuier het in Nederland en die mooie blomme kom kyk het in lente van Nederland. Maar ongelukkig met die redelike corona gebeure kon hulle nie kom nie. So ek dink, alhoewel my wil is dat hulle sou kom, besef mens soos in oorlogtyd is jou wil eintlik ondergeskik aan wat nodig is vir die samelewing. So ek wil graag vir hulle groete stuur en vir al my vriende en familie in Suid-Afrika wat lief is. En ek sien uit dat corona verby is, sodat ek 'n vliegtuigkaartjie kan koop en kom kuier in Suid-Afrika. En ek gewoonlik vra ek vir mense om vir iemand 'n boodskap te gee, maar ons het 'n gemeenskaplike vriend en ek gaan 'n boodskap hier sommer so op my WhatsApp vir jou speel. O ja. Dis hy. Ja, sê net vir haar, ons is baie lief vir haar en ons is verskriklik trots op haar dat sy so baie oulik is. Ek het net al reeds gepraat nie. En dis 'n boodskap van Natie af. Natie kry. Dankie Natie. Hoor jy, dankie, wees veilig en ja, ek hoop regtig jou ouers kan vinnig kom kuier meer as wat ons dink. Ja, definitief. Asai. Baie dankie vir die chat. Dit was Luca gewees, sportgieter, ongelooflik. Eerste keer kernkrag veiligheidsingenieur in Nederland.